Asai, en 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Chris Christofferson sing so 'n mooi country lied, Help Me Make It Through the Night. En ek wonder nou vanmôre, hoeveel mense is daar wat in die aand bid? Here, help my net deur hierdie nag. Here, help my net deur hierdie dag. Help me make it through the night. En miskien is dit slegte nuus, miskien is dit jou omstandighede, miskien is dit die situasie waarin jy is. Maar jy bly uitskree na die Here toe. Here, help my net om hier deur te kom. Wel, ek het goeie nuus vir jou. Psalm hoofstuk 3. Vers 4 sê: Die Here beskerm my aan alle kante. Hy herstel my eer en my aansien. Vers 5 sê: As ek hom aanroep, dan antwoord hy my van sy heilige berg af. In vers 6 sê: As ek gaan lê, slaap ek goed, want die Here maak my weer môre wakker. Hoor gou-gou mooi. Elke dag, maak nie saak hoe hy lyk nie, is 'n blessing van die Here af. Ek kan nie sê wat deur hierdie dag met jou gaan gebeur nie. Ek kan nie sê wat môre met jou gaan gebeur nie. Maar as jy opgestaan het en jy al asem, dan beteken dit dat God vir jou goed is. Dat hy jou gaan help om deur hierdie dag te kom. Here, dankie dat U vir ons goed is, dankie dat U vir ons lief is, dankie dat U ons help om deur hierdie krisis, hierdie ding wat ek in die gesig staar, eenvoudig net te kom. Al die lof en die eer kom U toe. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.